Ik zit hier zo met een goede vriend van mij, Leon, hier zo bij die Silver Orange. In die prachtige plek hier zo nabij die Hartbeespoortdam. En dat is een van die mooiste plekken in de wereld. So Leon, sê ons een beetje van Silver Orange. We zijn al 40 jaar op die plaas. En waar Silver Orange nou is, was mijn oma's huis geweest. 2004 opgemaakt. Waar ons nu zit, dit is zo 2,5 jaar terug opgemaakt. Die gedeelte is oud trekkerskier wat ons toe groter gebouwd. Het. Jy het baie toekennings. Wat het jy alles gewen hier die laatste paar jaar? Ons is vir die laatste 7 jaar het ons American Express Fine Dining Awards gewen. Ons het Diners Club Awards. En wat nogal lekker is, omdat ons op die plaas bly. Meeste van het, ons het een groot kruidtuin en so aan. Ek probeer die meeste lokale producten gebruik, zover ek mens kan. Die plaas zelf het ons soos 8 of 9 soorte citrus. Dan het ons ook een paar pekanetbome. Ons gaan nou so 100 tot 200 olijfbome plant. Met hulle aard redelijk goed hier, ons hy olijwe gebruik en so aan. Wat gaan jy vir ons maak vandag? Okay, so vandag gaan ek dis maak bietjie mediterreens geïnspireerd. Vars mossels. En vars, met een beetje vars room bij. En zo'n klein beetje chorizo. En dan gaan we ze bedienen en katten plannen. Oké, okay, Leon, dit klinkt fantastisch. Je moet mij net wijzen wat moet ik voor jou doen. Kom eens gaan, kom bij ons toe. Great, kom eens gaan. Hier staan ons lekker op je stoep, vars lig. En hier die lekker vars koos. Wat maak ons? Goed, so hier sit ons die vars mossels. Ek het dit klaar skoon gemaakt en die baard uitgehaal en het afgespoel. Een ei opgekap, bietjie mild en sout, dan het ons chorizo, so twee medium grote wortels opgekap. Jij gaan vir my die selery kap en dan die pietersilie. So terwijl jij daar aangaan, gaan ek so lank die pan opzet. Net zo. So terwijl jy daar bezig is, gaan ek die olie in die pan gooi. Lekker zwaar bodem pan. Goed. Ek gebruik, ga daarvan om olijfolie te gebruik. Ja, een beetje hier die basilie vir jou opsnij, gaan hom lekker rol. Great, terwijl jy dit doen, gaan ek so lang die wortels insit. Oké. Okay. So wat ons wil doen is, ons wil die eie en die wortels net bietjie glanserig hê. Dat hulle nog steeds een bietjie van een bite het. En as we half pad deur, sit ons die chorizo in. Dan gaan ons bietjie die seasoning doen en ek hou daarvan om die garlic of die knoffel nou bij te zetten. Je kan het voor ons zo lang ingooi. Dit is maar traditioneel mediterreens. Ja, ja. Dat jy altijd een mirepoix gebruik in die basis van bestanddele van die dis, ja. En dan my beste gedeelte, die wijn wat daar langs staan. Natuurlijk. En ons kook met wijn, nee. Somtijds gebruik ons dit in die kost. Ja, somtijds. Ga dan, ek, jy. En dan terwijl jy geen en half van my so'n laurierblaar aan. Een laurierblaar? Ja, goed. Som een vars ene van die plant af. Daar is hy. Net een of twee is perfect, ja. Sal ek hulle net bykie? Ja, knees hulle so'n bykie. Ja. En onthou, as jy vars kry, gebruik altijd meer as droog kry. Droog kry is baie sterker geef. Ja. Nou is ons recht vir die mossels. Mm. So ons gaan net liggie stoom. So 5 minute. Sommige my handen gebruik om hulle in te sit. Ja. Of zelfs minder, die wonderlijke ding van hierdie vars mossels, en dis hoekom ons vars mossels gebruik, is dat jy kry, ons sê die likeur van die see, die likeur van die see, en jy kry dit nie met gevriesde mossels. Jy het my gesê, jou tip vir die dag is, gebruik net vars mossels, dit is baie belangrijk. Definitief nie gevriesd is nie. Skit ons een bykie rond, laat er een bykie partijkie hou daar in die saus. Ja. So, 3 of 4 minuten, en dan gaan ons die room. Laatste oomblik die room en die selery. Ja. En die parsley. En dan doen ons die laatste seasoning. Ja, perfect. Goed, na so 3 of 4 minute. Kijk, hulle is lekker oopgestoom. Kijk hier so. Hulle is amper af. Ja. Kan jy vir ons nie die room aangee daar in die ou melkbottel aan die kant? Daar is hy. En dan geef ons net so een koppie. Koppie en half. Koppie en half. Perfect. Grijp jy so lang vir ons daar van die sierlimoen tini? Sierlimoen, dit is so mooi. Nou, kan jy soms net so afbreek ingooi, net vir 'n bietjie sierlimoen gee. En dan gaan ek hierdie deksel net opsit, en die ouwkie net bietjie lekker skit gee. Dit is so'n bietjie mos, is nie 'n probleem nie. Luister, ek sien jy hierdie vars broodjie so gesit. Ek dink, dis 'n definitieve benodigheid dat ons... Dis die laaste toets. Perfect. Luister, Jan, dit is echt delicious, hoor. Ik hou van die, die geur is mooi.
So wat nogal nice is net om uit baie mooi kleur. So hier, is iets wat nou lekker windgat is. Hier sit ons 'n bietjie, hier is kaviaar. Trout kaviaar. Ja. Hulle noem het traviaar. Traviaar. Ja. Dit is van trout af. Ja. En dan gaan ons net so om 'n bietjie meer af te wys. 'N Dag lelie. Jy kan hulle eet. En dis 'n wonderlike somergereg. Ja, perfek vir ons weer. Ja. Onthou net, jy kan hierdie fantastiese resep van Leon kry op die webwerf www.ditkat.co.za. Baie baie dankie Leon. Plezier. Hierdie dis is fantasties. Mense, ek kan vir jou sê, ek wens jy was hier.